Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by die woord en ook welkom al ons kykers wat saam hierdie erediens geniet. Nou ons gaan vandag verder met die werk wat jy moet doen. En iets van die werk wat ek en jy moet doen om gesond te word is, ons moet bly waar ons moet bly. Jy moet uitfigure, waar moet jy bly? So, voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons is nou al vir 'n goeie maand, maand en 'n half besig om te praat oor die sirkel van die koninkryk. Ek praat baie daarvan uit die boek uit wat ek geskryf het, Val en Opstaan. En die boek is 'n praktiese middel om jou te help om regtig gesond te word na teleurstelling, na pyn. Nou die sirkel waarvan ons praat is natuurlik die sirkel van Jesus, hy se lewe waarop ek en jou ons lewens bou. Dis die sirkel van dood, vinnige opstanding, 40 dae werk en dan 'n hemelvaart en Pinkster. En hierdie sirkel vind oor en oor in jou en my lewe plaas. Klein dood, groot dood, groot gebeure, klein gebeure in ons lewe, dan gaan ek en jy deur die sirkel. Nou waar ons nou mee besig is, is om te kyk na wat is die werk wat ek moet doen om by 'n goeie hemelvaart uit te kom. Hemelvaart is daai dag wanneer die pyn weg is, né? Is wanneer jy gesond is, is wanneer jy kan druk op daai wond en krap daar waar daar seer is en dis nie meer seer nie. Jy daai wond het dalk nog 'n letsel en hy het altyd 'n storie, maar jy's gesond en jy kan hom gebruik as illustrasie vir ander mense, né? So ons wil daar uitkom. Die vraag is wat is die werk wat ek moet doen? In my eie storie, en ek skryf dit in die boek ook, toe ek by predikante, vriende, mense uitkom, beraders uitkom, terapeute uitkom, wat my moet help, vraag ek vir hulle, wat is die werk wat ek moet doen? En die antwoord is, elke mens se werk is anders. Nou, dit bly die antwoord. Maar ek het gegaan en ek het gaan kyk, wat is die werk wat ek moes doen? En ek het dit gaan neerskryf. En ek het dit probeer prakties maak om jou te help met wat is die werk wat jy moet doen om gesond te word. Nou, een van die eerstes, wat ek wil opnoem, is iets van bly waar jy moet bly, of vind uit waar moet jy bly, en bly daar. Want wat gebeur binne in jou en my? Wanneer ek en jy seer kry, dan wil ons afstand tussen ons en die pyn hê. Ons wil afstand hê fisies, maar ons wil ook afstand hê emosioneel. Ons wil afstand hê tussen die plek, die mense, die omstandighede wat die pyn veroorsaak het. En dis doodnormaal. Maar ongelukkig deel van hierdie afstand wil ons ook baie keer afstand met kerk hê. Ons wil afstand met Christene, gelowiges hê. Ons wil baie keer ook afstand met die Here hê, met God hê. En waaroor hierdie eerste, of nie eerste punt, ons daal ander punt ook laasweek gekyk, maar waaroor hierdie punt vandag gaan is iets van, moenie uit Jerusalem uit weggaan nie. Moenie gaan na 'n plek toe wat vir jou 'n ontvlugting kan wees nie. Bly in die kerk. Bly in 'n community of believers. Bly tussen die mense wat jou geloof gaan opbou en jou gaan sterk maak. So, ons storie waarna ons gaan kyk, Lukas 24, is die Kleopas en 9 die 10 keer sy vrou wat na die dorpie Emmaus toe gaan. Nou Emmaus sê hulle is so 12 km, 7 myl of iets weg van Jerusalem af. So, dis net so 'n klein bietjie afstand. Kleopas, hulle wil nie in Jerusalem bly, daar waar Jesus nou net vermoor is, daar waar ander ouens sê hy het opgestaan. Kleopas is verwaard, hulle wil nie daar bly nie, hulle hoop is stikkend en hulle soek afstand tussen hulle en daai plek. En dan terwyl hulle wegloop, kom Jesus en hy stap saam met hulle. So ons gaan die stories weer lees en soos wat ek lees, stop ek en gesels, ek stop ek en verduidelik ek en dan bly jy saam met my en speel saam met my. Lukas 24 vanaf vers 13 af, hy sê, en kyk, op dieselfde dag was twee uit hulle geleedere op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 11 km vanaf Jerusalem.
Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te erken. Nou, hier sê Jesus, hy sê toe vir hulle, oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer? Kom ons stop eers gou daar. Kleopas, hulle loop weg van Jerusalem af. So, hulle maak droog. Hulle is stout. Hulle doen sonde, kan jy sê. Hier is 'n baie oulike ding. Waar is Jesus die oggend van sy opstanding? Hy's nie in die kerk nie. Hy het nie 'n suit en tie aan nie. Hy's op 'n verkeerde pad, op pad Emmaus toe. Hoekom? Want iemand op daai pad is vir hom belangrik. Nou, Kleopas het ons nog nooit eers raak gelees in die Bybel, maar hulle sê hy is een van hulle. So hy is tussen die disippels, goeie vriend, familie, ons weet nie presies nie, maar hy was deel van hulle. En hy is op pad weg van hulle af. Kom ek sê, dis dalk jy. Jy is op pad weg van kerk af. Jy is op 'n verkeerde pad. Surprise, surprise, Jesus loop ook verkeerde paaie. Maar nie vir homself nie, vir jou. So jy kan op 'n verkeerde pad wees, hy kom haal jou in van agter af. Hy loop na jou toe op verkeerde pad. Ek wil hom verder vat. Jy kan vandag so ver van kerk af wees, jy kan op pad wees na 'n klap toe, 'n pub toe, jy kan op pad wees na 'n rowwe partytjie toe. Jesus loop daai paaie ook. En hy haal mense in, want jy mense is vir hom belangrik. So jy kry nie net Jesus elke Sondag in die kerk nie. Opstanding Sondag kry jy Jesus op 'n pad Emmaus toe. Verkeerde pad, sondige pad. Maar hy is so lief vir die mensdom, dat hy ontmoet die mens waar die mens is. Hy is so lief vir jou, hy ontmoet jou waar jy is. Kwaad vir kerk, kwaad vir predikante, kwaad vir mense, kwaad vir God, kwaad vir die Bybel. Hy kry jou op daardie pad. En hy vra vir jou. Waaroor praat jy? Wat gaan aan in jou hart? Wat gaan aan in jou denke? Hoekom is jy so opstroppelis? Hoekom is jy so terneerslagtig? Hoekom het die lewe jou so geboelie? Wat voel jy? So, hier's 'n amazing ding. Jesus verskyn aan mense en hulle herken hom nie. En mense wat eintlik lief is vir hom, diep in hulle binneste sê hulle, ek hou van die Here, ek hou van God, ek hou van Jesus, maar hulle herken hom nie, want hulle is so seer en hulle is so op 'n verkeerde pad, hulle is so vas oortuig, hulle is reg en die Jerusalem is verkeerd, hulle twee is reg en die ander disippels is verkeerd, dat hulle herken nie Jesus in hulle story nie. Dalk sit jy vandag. Jesus is besig met jou, hy kry jou op die pad, jy het seer, jy het pyn, jy erken nie eers hoe Jesus in jou lewe besig is, om nader te kom nie, want hy is lief vir jou. Kom ons lees verder. Met somber gesigte het hulle gaan stilstaan. Een van hulle, wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe, U is seker die enigste buitelander in Jerusalem, wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie. Jesus reageer en vra hulle, watter dinge? So Jesus weet presies. En Kleopas sê, jy is seker of jy is seker die enigste wat nie weet wat aangaan nie. En hy sê, hulle praat met somber gesigte. So, hulle is nie happy chappies nie. Dinge gaan nie goed in hulle lewe nie. En dalk het jy 'n somber gesig en jou man of jou vrou of jou kinders vra vir jou die laaste tyd, hoekom is pa altyd so sad? Hoekom is jy so ongelukkig? Dalk sit jy. En jy wil vir hulle sê, ach, sien hulle nie my stres nie, sien hulle nie my geldstres nie, sien hulle nie ons land nie, sien hulle nie alles wat verkeerd loop nie, sien hulle nie al die chaos nie, en dalk is dit Jesus wat eintlik die vra, en jy erken hom nie. En hy is besig in jou lewe, hy is besig om jou terug te vat waar jy moet wees. So, Jesus vra vir hulle watter dinge, kom ons gaan verder, hulle antwoord hom, Die dinge wat gaan oor Jesus van Nasaret. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad voor God en die hele volk. Maar die priesterhoofde en ons volksleiers het hom uitgelewer tot die dood veroordeel om gekruisig te word. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar dit is ook al vandag die derde dag van dat al hierdie dinge gebeur het. So, hulle sê, hulle hartseer is, hulle hoop is stikkend. En dis 9 of 10 keer jou hartseer, dis my hartseer. Jou hoop in jouself,
Jy hoop in jou huwelik, jy hoop in jou werk en finansies, jy hoop in jou kinders, jy hoop in jou liggaam. Jou hoop is weg. En dit het jou ontnigter en jy het seer gekry. En deel van hierdie hoop was 'n verkeerde prentjie van Jesus. Hoor wat sê hulle? Dit gaan oor Jesus van Nasaret, 'n kragtige profeet. Nou hier's 'n vraag, baie belangrike vraag. Wie is Jesus vir jou? Net 'n godsdienstleier? Net nog een van die baie godsdienste in die wêreld? Is Jesus vir jou net 'n goeie mens, 'n kragtige profeet, 'n ou wat wonderwerke gedoen het, kragtig in woord en daad? Jy sien, hulle prentjie van Jesus was verkeerd, daarom was hulle hoop stikkend. Wie is Jesus? Hy's die seun van die lewende God. Opgestaan uit die dood. Hy kan enige lewe red. Hy kan enige dooie toestand omdraai en 'n lewendige toestand maak. Hy kan enige sonde vergewe. Hy kan enige storie 'n nuwe storie maak. Hy's nie net 'n kragtige profeet nie. Hy's nie net 'n goeie mens nie. Hy's nie net 'n prediker nie. Hy is God. Jy sien, omdat hulle prentjie verkeerd was, is hulle hoopstikke. En hier loop hulle weg van kerk af, weg van Jerusalem af. Hulle loop in mor en murmureer en hulle hoop is stikkend. Jesus verskyn aan hulle want hy's lief vir hulle. Ek bedoel, hoe belangrik met Kleopas hulle gewees het. Dis opstanding Sondag, né? Hy het aan Maria hulle verskyn aan die tuin. Petrus hulle hardloop soek hom, blablabla. Maar hy ag dit belangrik om op hierdie pad vir ou Kleopas te gaan hallo sê. Nou Hoor wat ek vir jou wil sê vandag, hy ag jou belangrik genoeg om na jou toe te kom en jou in te haal van agteraf en saam met jou te loop. En ja, jy herken hom nie en jy het baie vrae en jy murmureer en jy praat met 'n somber gesig en jy is sommer kwaad ook vir alles en alles. Hy loop jou raak vandag. En hy sê, jy's vir my belangrik. En ek wil met jou 'n gesprek hê oor al hierdie goed waar jou hoop heen is en al hierdie hartseer in jou lewe en hoekom loop jy weg? Ek wil jou help om terug te kom. So dis wat hier aan die gang is. Nou kom ons lees verder. Nou sê hulle sommige vroue uit ons geleedere het ons nog boonop heeltemal verwar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vroue vertel het. Maar vir hom het hulle nie gesien nie. Hierdie is vir my classic main story. Hulle beskuldig vir Petrus, hulle Johannes, hulle die vroue wat graf toe gehardloop het en gaan soek het vir Jesus dat hulle sien hom nie raak nie. En hulle sien hom nie, hulle kry hom nie. En hier staan Jesus reg voor hulle. Hier is ons probleem. Dis baie makliker om vir ander mense hulle foute te wys, as om jou eie fout raak te sien. Ek bedoel, hulle beskuldig Petrus, Maria, hulle en almal. Hulle sê hulle het Jesus het opgestaan, die graf is leeg, en hulle het gaan kyk, en hulle kry hom nie. En so Jesus kon net sowel vir hulle gesê, hier is ek reg voor jou, jy kry my ook nie. Jy sien, ons wys kerk, of vinger na die kerk, ons wys vinger na die predikant, ons wys vinger na die selleier, ons wys vinger na die land, ons wys vinger na alles en almal behalwe na onsself. En Jesus kon gesê, en Kleopas en jy, as jy by die graf, het jy my toe raak gesien, sien jy my nou raak. Sien jy raak hoe werk ek in jou lewe? Sien jy raak waarmee is ek besig in jou lewe? Sien jy raak hoe lief het ek jou? Sien jy dit raak? So, ons moet die storie klaarmaak. Hy sê, maar hulle sien hom nie. Toe sê Jesus vir hulle, o, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. Moes die Messias nie hierdie dinge ly om sy heerlikheid in te gaan nie? Baie belangrike woorde. Moes dit nie gebeur het nie? Moes jy nie gelei het nie, moes die Messias nie gelei het nie, moes jy nie deur pyn gaan nie. Mense, hierdie is die antwoord vir ons lewe. Moes jy nie daardeur gaan nie? Ja, jy moes. Want dit maak jou hoop, dit leer jou, dit skrik jou wakker. Jy groei deur elke pyn en teleurstelling. Jy groei deur elke frustrasie. Jy groei deur elke geloof challenge. Jesus moes deur die dood, opstanding, hemelvaart gaan. Ek en jy moet ook daardeur gaan. Hy sê, moes die Messias nie deur hierdie dinge gelei het om sy heerlikheid in te gaan nie. Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete, al die skrifgedeeltes wat oor hom handel vir hulle te interpreteer.
Toe hulle nader kom in die dorpie waarin hulle op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het by hom aangedruk, bly by ons. Die son trek al water en die dag is verby. Toe het Jesus by hulle ingegaan om saam met hulle te bly. Net vinnig, Jesus gaan jou inhaal op jou pad, né? Jy is op 'n verkeerde pad. Jy is op pad sonde, jy is op pad weg van God af, weg van kerk af, jy is op pad weg en hy haal jou in. Maar iewers terwyl hy jou inhaal, gaan hy ook wag dat jy hom innooi. Hy gaan nie altyd op jou bug nie. Hy gaan nie altyd jou inhaal en sy hande op jou skouer sit en sê, hey, ek is hier, ek soek jy nie. Hy gaan dit doen, hy kom eerste na jou toe, hy is eerste lief vir jou, hy is eerste nader aan jou, maar dan wag hy vir jou reaksie om hom in te nooi. So hy kom eerste, maar dan moet jy reageer. Hy gaan nie altyd soos 'n puppet agter jou aanhard en sê, ooh, glo my, glo my, glo my nie. Op 'n dag gaan hy verbyloop en dis klaar. So moenie vandag, as jy hoor, hy loop na jou toe en hy kom na jou toe en hy wil 'n verhouding met jou hê, moenie vandag alweer hard wees en slim wees en net sê, loop verby nie. Nooi hom in. Dis amazing as hy inkom. Dis lekker as hy saam met jou eet. Dis lekker as hy die hoop weer terugbring. Dis lekker as hy die genesing bring. So hulle dring by hom aan, bly by ons. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was, het Jesus brood geneem, gedank, dit gebreek en hulle gegee. Toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hom herken. Daarop het hy voor hulle oë verdwyn. Daar's 'n groot vraag. Hoe het hulle hom ewe skielik herken toe hy die brood begin breek het? Slim ouens sê, onthou hulle het lang rokke klere gehad, Jesus se hande was in sy klere, in sy rokke gewees 9-10 keer, en hy het so saam met hulle geloop en gesels, toe hulle in die huis kom, toe was hande en al die klas van goed, en toe hy die brood breek, toe steek hy sy hande uit. En die rokke val terug, en wat sien hulle? Hulle sien die wonde, en toe hulle sy wonde sien, toe herken hulle hom, en toe hulle hom herken, wow, toe, alles verander, as ons die storie klaar lees, sê hulle, ons harte was brandend, hulle spring op, en hulle hart loop terug Jerusalem toe, hier is die story, Jesus wil jou terug hê, en hy wil hê, jy moet terug hardloop na hom toe, terug hardloop kerk toe, terug hardloop na 'n verhouding toe, maar wanneer gaan jy terug hardloop? As jy sy wonde sien, kom ek speel met hom verder, as jy jou wonde, in sy wonde sien, jou seer, jou pyn, jou teleurstelling, jou spykers in die hande, waar het mense jou seer gemaak, waar die lewe jou seer gemaak, waar die wêreld jou seer gemaak, en jy sit met wonde, en jou wonde dryf jou emmels toe, en jy wil niks met God en kerk te doen en mense te doen nie, maar as jy sien, sy wonde is jou wonde, en hy het jou pyn gedra, en hy is lief vir jou, as jy sy wonde sien wat hy vir jou gekry het, gesterf het, dan maak het jou wonde gesond, om terug te kom Jerusalem toe. Hierdie is 'n comeback story. Is jy in 'n comeback story? Het hy jou kom haal waar jy is, en hy is besig om jou terug te bring na hom toe, na kerk toe. Nou, voordat ons gaan saam bid vir mense wat wil comeback, wat van ons luister na 'n lied, en dan gaan ek vir ons saam bid. My hart verlang, my siel begeer, om die gesig te sien. Ek hoor my naam, die liefde roep, my dieper naam. Die ware rus, die majesteit doorweldig my, my krone moet val, hier waar ek buig, die lewensasem sing oor my,
Ek wil saam met mense bid wat op die pad Emmaus is en wat wil vandag terugkom na 'n verhouding met Jesus toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die liefde dat U ons kom haal op die pad Emmaus. Waar ons ook al is, U is te lief vir ons om ons daar alleen te los op daai pad. U kom haal ons en U bring ons terug. En ons nooi U in, gesels met ons, werk met ons. Dankie vir die wonde, dankie vir die lyding. In Jesus naam. Amen.